Dag sê kerels, my naam is Edo Hanekom van Boer en Butcher. Welkom by Blokman Basics. Vandag so ietsie wat jy dalk by die huis kan doen, saam met die kinders of saam met jou vrou as jy bietjie wil eksperimenteer en lus is vir vleiswerk by daai nuwe Victorinox wat jy vir Kersfees gekry het. Ons gaan hoenderskilpaadjies maak. Hoenderskilpaadjies maak ons met die hoender se fillet en dan met lam, skaap, netvet. By my hierso op die bord het ek twee velle netvet waarin ons die hoenderborsie in gaan rol. Maar eerstens, kom ek wys vir julle net hoe om die hoender se borsie te ontbeen om daai hoenderfillet af te haal. So as jy die hoender sou omdraai, hierso loop so 'n borsbeen. Jy vat net 'n lekker skerp mes en jy werk al teen die kant van daai borsbeentjie af. Goed, daarso is dan jou hoenderfilet. Hier langs my het ek sommer 'n paar reeds voorberei. Reg, die speserye wat ek gaan gebruik is 'n mengsel van roosmaryn, knoffel, timie, swart peper, sout en 'n bietjie chili. En as ek hom op die vuur het, deur daai vet te breek, sal ek 'n bietjie suurlemoensap oorbedryf. Vars suurlemoensap. Reg, wat ons eers gaan doen is ons gaan hierdie hoenderfilet oopvlek. So jy gaan hom nie heeltemal deursny nie, net so tot aan die agterkant dat hy nog een heel stuk is. Reg, ons het dan ons twee hoenderfilette wat daar oop gevlek is. Dan gaan ek hier so 'n vel netvet neem. Ek gaan dan so 'n bietjie van my kruie tussen die netvet en die hoenderfilet strooi. Maar so ook as ek hom nou in die middel hê, gaan ek aan die binnekant dieselfde doen. So jy kan hom vul met 'n bietjie blou kaas, jy kan hom vul met feta of selfs 'n camembert of 'n brie sal ook baie lekker werk. Sit 'n paar ingelegde groenvye op. Blinkbek. Right. Wat ek wil doen is ek wil hom in die netvet inrol sodat wanneer ons hom na die tyd deursny, dat hy soos 'n roly-poly effek het. So nou kan jy net die oortollige netvet rondom verwyder. Jy kan hom net gelyk maak op die punte. Net die oortollige vet afsny. Netvet is vrylik beskikbaar by meeste van jou slagters. Jy kan dit apart koop. Ek gaan sommer net die rekkies omsit. Jy kan 'n toutjie ook ombind. Dis net so maklik. Jy kan hom braai met die toutjie op. Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Jy gaan hom mos nou nie op oop vlamme braai nie. Jy gaan hom mos nou op kole braai, reg? So dit is dan nou hoe my hoenderskilpaadjie sal lyk. Ek wat natuurlik nou 'n sakker is vir 'n bietjie chili, sal dan nou nog 'n bietjie chili hoor gooi vir kleur, vertoon dit net mooi en ek love a bite veral saam met 'n brandewyntjie. Goed, as jy hom dan nou in die middel sou deursny, dan is dit so half die effek wat jy gaan kry. Speel daarmee rond. Hoop jy geniet dit.